Hierdie week is ek op pad Pretoria toe om te oornag by 3 at Marion in die mooi Jacaranda stad. Hier is die gastehuis. Hallo, dis Dirk, ek check in. My aankoms by 3 at Marion was vir my baie indrukwekkend, die tuin. Dis 'n Pride of India boom en hierso vertel hulle jou 'n bietjie van dit. Dis ook oulik. Die dame het my na my kamer toe gevat. En dadelik toe ek instap, het ek 'n gevoel van beknop ervaar. This is it. Baie beknop. Daar was twee beddens, 'n tafel in die hoek ingedruk, 'n yskas en daar was nêrens gewees vir my om my bagasie eers neer te sit of om net te arriveer nie. Ek het onmiddellik gestaan en gevoel asof ek nie kon beweeg nie. Soos, waar kan ek my goed kry? Een van die eerste goed wat ek doen, is om te kyk of die kamer skoon is. Oh. En ongelukkig by 3 at Marion was baie van die oppervlakte vol stof gewees. Hy verander van kleur. Ek weet dit is moeilik, want daar's baie oppervlakte. Dit is baie vuil. Daar's baie klein plekkies waar stof kan wegkruip en ongelukkig was almal van hulle bedek met stof gewees. Dis baie benoud hier binne, soos asof dit so lank te gestaan het. Die higiëne van die kamers moet definitief nog gekyk word en hoe hulle skoonmaak, hoe gereeld en wat die stelsel daar moet wees. 'n Bietjie vars lug. Dis al wat hulle hoef te doen, soos vanoggend kon hulle net dit doen. Okay. Verrassing na verrassing. Toe ek die kaste oopgemaak het, het ek die spaar komberse gesien. Die een kombers was ingevrommel in die kas. Ons verwag nie dat hulle elke keer 'n kombers moet was nie. Dit is onredelik. Maar ek wil nie sien hoe iemand hom gebruik het nie, want dan dink 'n mens daaraan. Om daai uit 'n gas se subconscious uit te haal, moet alles mooi netjies gepak word. Die klein aspekte van 'n kamer het 'n baie groot impak op die ervaring wat gaste het. Soos hierdie net 'n kussing beskermer op. Hierdie is klaarblyklik nie, want hulle is goudgeel. My eerste baas het my gesê, "The devil is in the detail." Dis leeg. Dis dit. Ek gaan nou slaap. Julle moet lekker slaap. Julle moet my meer betaal vir hierdie, dink ek.